Landbou Weeklik skuier volgende by die besproeiingspionier Louis Wilken en sy seun Jaco, waar hulle te danke aan slim watergebruik en grondbewaringspraktyke in die Karoo vooruitboer. Ons vind ook uit oor Afgri Equipment se naverkoopediens, Beyers se nuwe onkruiddoder program en die splinternuwe Landini 742. Ons sien uit na die Combined Congress, bespreek herlewingslandbou en kry raad vir inwendige parasiete by honde en katte. Kom vat die pad saam met Landbou Weekliks in samewerking met Afgri Landboudienste, jou landbouvernoot vir generasies.